Goeiedag, dit is vandag Dinsdag 23 Junie. Die tema vandag is God se werk in die skepping is mooi. Ek lees vir jou Psalm 19 vers 2. Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werke van sy hande. Die skepping openbaar God se wysheid, mag, kreatiwiteit en skoonheid. Die natuur is sigbare getuienis van hoe groot en magtig die Skepper is. Die pragt van die skepping lê in die wonderbaarlike verskeidenheid en fyn balans van die natuur. Dit strek van die kleinste detail in die heelal tot in ons onmiddellike omgewing en herinner ons aan die grootsheid van die lewe en die diep persoonlike koneksie wat ons daarmee het. Die skepping dien as 'n tasbare bewys van God se almag. Van die ontsaglike sterrestelsel tot die delikate balans van die natuur. Dit verkondig dat hy die almagtige skepper van die heelal is. Sy magtige handewerk en kreatiwiteit. Dit wek by die mense diepe verwondering en ontzag vir die Skepper. Wat 'n voorreg dat ons die mooiheid daarvan kan beleef. Wanneer ons na alles kyk wat die Here gemaak het, behoort dit ons met verwondering te vul. Van die kleinste organisme tot die grootste sterrestelsel, die prosesse van ontkiem en groei tot vrugbaarheid, die interafhanklikheid van organismes vir 'n gesonde ekosisteem, die omvangrykheid van 'n babatjie wat gebore word en die kreatiwiteit van elke blom en dier. In elke geskape ding het hy sy krag en wysheid vasgelê. Dit is voorwaar mooi. Mag jy vandag weer die mooi in die skepping raak sien. Kom ons bid saam. U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape.